Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek luister na 'n senior burger wat praat en hierdie persoon is by 'n ouerhuis en dit kom toe nou deur dat hierdie senior persoon daar afgelaai is en nooit weer sy mense gesien het nie. En nou is hy heeltemal alleen en nou gesels ek met hom en sê, hulle het vergeet van my. Hulle stel nie meer belang in vir my nie. Hulle gee nie meer om vir my nie. En hierdie persoon het seer en ek kan nie verstaan dat dit net so is dat hulle net vergeet het van hom nie. Kersfees kom, dan vergeet, dan word daar nie eens 'n oproep gemaak nie. Verjaardag kom, dan word daar nie 'n oproep gemaak nie. En hierdie senior persoon het baie seer. Hulle het my vergeet. Woord van die Here sê, ek sal jou nooit begewe en ek sal jou nooit verlaat nie. Daai ek sal jou nooit verlaat nie is sodat Jesus elke oomblik met jou is, dat hy elke oomblik daar is, dat hy die God is wat jou dra, dat hy die God is wat jou beskerm. Hy sal jou nooit verlaat nie. Al verlaat mense rondom jou, en hulle is nie daar vir jou nie, kan ek jou verseker dat Jesus altyd daar is, dat hy die God is wat jou altyd sal beskerm, dat hy die God is wat jou altyd sal deurdra. So moet nou nie besorg wees oor die dinge rondom jou en sê jy's alleen nie. Jesus gaan jou nooit verlaat nie. As jy in hom is en hy in jou is, my vriend, is jy meer as oorwinnaar, dan het jy iemand wat vir jou omgee, iemand wat daar is vir jou. Herlewingsgroete.